Goeiemiddag julle. Ons het nou lekker gewerk, lekker vakantie gehou en ons is so bly julle is allemaal terug. Vir die wat nou nog by die huis is, gaan in elk geval hierdie goedes net weer bietjie met julle hanteer. Hierdie les gaan ons bietjie die komponente doen en wat hulle tekens is. Ons gaan kyk hoe om 'n eenvoudige stroombaan te teken wat julle al reeds in graad 6 gedoen het, maar hier is net so bietjie hersiening en dan gaan ons bietjie prakties die komponente self aan mekaar sit met regte batterytjies en papier en so. Kom ons begin net eers vinnig by die tekens. Die basiese tekens wat julle moet ken is natuurlik 'n sel. Nou dis 'n kort streepietjie. Miskien so bietjie dikkerder en so bietjie en 'n langer ene. En as 'n mens nou die geleier draad teken, dan teken jy hom van daar af en jy teken hom van daar af. Hy gaan nie reg deur nie. So jy kan nie sommer net in 'n lyn teken nie. En hier is nou 'n voorbeeld van so 'n sel. So sien hy het 'n positiewe kant en hy het 'n negatiewe kant, maar dit is presies hoe hy lyk en dit is hoe sy teken is en dit is 'n sel. Een of twee of meer selle bymekaar word 'n battery genoem. Daai is 'n battery. Battery, onthou twee T's, kort klankie voor die medeklinker, geef jy twee medeklinkers, twee T's, battery, en daarom kan een mens van 'n kar battery praat, en jy kan sê een van sy selle is dood, maar hierdie is net 'n sel, so jy kan nie praat van 'n flitsbattery nie, 'n flitsbattery beteken ten minste twee van hierdie, daar het ons nou 'n battery, maar hierdie is 'n sel. Weet hulle sê dit op die pakkies batterye, maar ons weet nou wat is die regte ding om te praat. Dan die volgende ene wat ons het, is 'n gloeilampie. Gloeilampie, hy word so aangedui, as ons mooi na gloeilampie kyk aan die binnenkant, het hierdie gedeelte daar so as sy glasgedeelte, en dan skroef hy ons in, of hy partykeer kry ook die baie net type, en dan het hy daar so klein, so stikkie draad in, en daai ding noem mense filament. Nou daai ding word van 'n hoë weerstand element gemaak en hierso het ons nou 'n voorbeeld. As ek nou vir julle vinnig hierso wys, hierdie is 'n voorbeeld van 'n klein flits gloeilampie. Daarso is die filament daar binnekant. Ek gaan kyk of ek hom nader kan bring. Nee, hy fokus nie heeltemal lekker nie. Maar jylle kan self sien in 'n gewone gloeilampie, vir al die ouwe types kan jy baie duidelik die filament sien, soos dat die stroom deur die stikkie loop, is die weerstand so hoog, dat hy warm raak, en dan gloei hy, en dan gee hy natuurlijk lig af. So dit is 'n gloeilampie. Die volgende wat ons het, is 'n skakelaar. 'N skakelaar word so geteken, met 'n oop kolletjie daar so, en dan weer hierso, so, en daar gaan die geleide draad uit. Daar weet ons, dis 'n oop skakelaar. Nou die skakelaar is om die stroom te voltooi, binnen in die stroombaan. En daar so is hy nou oop, hierso het ek 'n voorbeeld van 'n skakelaar. Julle sal sien, dis soos hy ou, hy maak so oop en toe. As jy hom konnekteer, dan breek hy die stroom daar so. 'N baie goeie naam wat hulle in Engels het vir so 'n skakelaar is 'n circuit breaker. Dit kry ons gewoonlik in julle elektriese verdelingsbokse daarso in die verdelingskaste wat gewoonlik in die huis is waar die soos baie mense so vinnig praat die trip switch is. Wanneer die aardlekkasie afgeskakel, dis dan 'n skakelaar wat dan op sy eie ontkoppel as die stroom te hoog raak. So daai is 'n skakelaar. Nou, as ons nou net gou vinnig kyk, dit is belangrik dat ons die volgende konsep ook, ekskuus, kom ons doen net eers hierdie volgende ene, daai noem mense gonser, daar so sy twee drade waar hy aangaan, dit is 'n gonser, en dan, wat ons natuurlik ook het, is so 'n streepie, so ene, 'n blokkie, en dan is daar 'n R, en dit is 'n resistor, ons noem dit 'n resistor. So dit is baie van die komponente wat jylle gaan gebruik as jylle jylle eie stroombane moet doen. Had ek net weer hier 'n voorbeeld van 'n gonser,
Hier is een voorbeeld van een gonser. Als ek hom nou net hier teen hierdie batterijkie sit, teen hierdie sel, skies, laat ek myself nou net reg help. Skies, hy moet ook natuurlijk na die rechterkant toe omgesit word. So dit is die gonserkie. Hier het ek ook natuurlijk een klein pakje resistors. Ek weet nie of ek hom net daar aan nader sit. Ek weet nie of ek gaan infokus nie. Dit is kleine resistors wat die mens ook in een stroombaan kan sit. Hy het verskillende streepjes daar op hy blou goeikies, wat elk in sy eie betekenis het oor hoe sterk dit is. En hierdie ene is specifiek 100 ohm. Ohm is natuurlijk die eenheid waarin ons elektrische weerstand inmeet. Hier het ek een voorbeeld van hoe hy sy oe gloeilamp sal lyk. Daar so is twee cellen in serie. Hier so is twee cellen wat in parallel is. Kijk nie, daar ene weet daar in sit. Twee cellen wat in parallel is. Jy sal sien, hy loop so. Alhoewel hy nou daar is, hy loop parallel met mekaar. Hier het ons een gloeilamp. Maar as ek hom nou daar in teken, kan jy nou duidelik sien, daar is twee gloeilampe in parallel. Hier het ons twee gloeilampe in serie. Daar is natuurlijk een skakelaar. Daar is een resistor. En natuurlijk hierdie eneke, dit lyk soos een pylkie met een kruisie daar aan die voorkant. Dit word dier die syllabus verwag dat julle dit ken, maar jy hoef nie regtig jou kop te breek oor hoe dit werk nie, ons noem dit 'n diode. Diode. Ek gaan hom hier so skryf. Diode. Ons kry het baie in elektrische toestelle, wat hulle praat van 'n LED. LED staan vir Light Emitting Diode. Nou hier is 'n voorbeeld van 'n LED, 'n Light Emitting Diode. Hy moet ook natuurlijk aan die rechterkant omgekoppel word, anders te werk hy nie. Maar dit is nou net wat die tekens betref. As ons nou 'n stroombaan moet teken, is dit baie belangrik. Ek hou nogal daarvan. As jy eers, jy kry min of meer jou blokkie waarin jy hom gaan teken, min of meer een blokkie, en dan besluit jy, maar jy teken hom nog nie donker nie, jy kry net eers vir jou denkbeeldige blokkie, en dan kyk jy na wat die vraag sê. As die vraag sê, teken een stroombaan met twee cellen wat in serie is, dan weet jy mos, daar is een, daar is twee cellen, en wat een skakelaar het, een oop skakelaar, dan weet jy, hy is daar. Wat twee gloeilampe in parallel het, teken ons daar ene, ons daar teken daar ene, jy teken natuurlijk eers jou komponente, en dan kan hierdie ene ons nou so gaan. En daar voltooi ene net jou stroombaan. As hulle natuurlijk so sê, teken 'n stroombaan met twee gloeilampe wat in parallel het met elk in sy eie skakelaar, dan is dit baie maklik. Jy teken net jou skakelaar hier so in, maar onthou nou, maak seker, hy kan nie, ons doen nou hierdie na die tyd, so jy kan hom nie so in die eksamen gaan teken, jy sal hom mooi moet beplan. Ek doen dit nou net, omdat ek bykie gejaag is vir tyd hier op hierdie stikkie, op hierdie videokie. So maak seker dat jy hom so kan teken, twee gloeilampe in parallel, twee selle in serie, elk in sy eie skakelaar, kyk of hy die stroombaan heeltemal kan volg. As daai dan 'n skakelaar is, sal dit dan 'n hoofskakelaar wees. As daai hoofskakelaar aan is, dan beteken dit elkeen kan op sy eie sy liggie aansit of afsit. Nou gaan ons deur na die praktiese manier om dit te doen. Kom ons bou net eers 'n gewone stroombaan. Heel eerste wat ons nodig het, is ons energiebron, en hierso sit ons nou een van hierdie selle in. Die volgende wat ons natuurlijk nodig het, is 'n gloeilampie.
Daar kry ek hom. Ek sal nou daar sien hoe mooi lyk hierdie ding. Hy werk baie lekker. As jy self 'n guns doen en jy is in Potch, gaan daar so na die Westuiker sentrum toe en daar so is 'n elektroniese winkel wat al hierdie oulike goedjies verkoop daar so. Dan wat ons ook natuurlik nodig het is 'n skakelaar. Dis hierdie skakelaartjie. En wat ons dan natuurlik ook nodig het is die drade om hulle aan mekaar te verbind. So nou besluit ons, kom ons sit, kom ons bou net eers 'n eenvoudige stroomman. Hier's die energiebron. Onthou net, dit maak nie saak wat se kleur draad jy nou gebruik nie, solank ons net die rigting, hierso sit ons die skakelaar nou aan hierdie kant. Onthou nou, ons wil hom in 'n stroombaan maak. En hy gaan nou daar in, ons maak hom mooi vas, maak die skakelaar oop. Dan weet ons, hierdie draadjie gaan nou van hierdie kant van die skakelaar. Hy gaan van hierdie kant in die skakelaar, hier na die gloeilampie toe. En ons konnekteer hom daar. En dan natuurlik om die stroom aan te voltooi, hy moet ons nou daar ingaan. Dan konnekteer ons hom daar, hierdie werk so lekker met hierdie veertjie wat daar is. Jy druk hom net in. En hierdie ene konnekteer net daar en dan maak ons hom daar vas. En daar sien ons ons hele stroombaan is nou voltooi. Nou, om te toets of hy werk, nou maak ons hierdie skakelaar toe. Daar sien julle. Kyk net hoe mooi werk, daai ding baie duidelik. As ons nou natuurlik, nou maak ons hom oop, nou wil ons nog 'n sel insit, maar hierdie sel wil ons in serie sit. Al wat nou moet gebeur, hy moet ons nou in hierdie lyn wees. So ons wat ons nou doen, hierdie goeders werk nou baie lekker met mekaar, want daai enetjie pas nou net daarin. Hy gaan daar, hy maak sy kontak daar. En hier sit ons dan nou hierdie enetjie daar. En daar sien ons, daar is jou stroombaan weer en ons maak hom toe. Daar kan julle nou sien, nou brand hy baie helderder omdat jou potensiaal verskil, jou volt, is nou hoër, want is 1,5 plus 1,5, dit geef jou 3. As ons hom natuurlik in parallel sou gesit het, dan moes hy so gelyk het, dan sou hierdie enetjie nou daar aangepas het, dan sit ons so langs mekaar, al verskil is net nou, ek gaan nou sommer net 'n rooi hierso sit, maak nie saak oor die kleure draad wat die mens gebruik nie, het gaan maar net dat die mens nodig het om so te sit. Jy moet net seker maak, dit is geleidingsdrade wat werk. Daar sal julle nou duidelik sien, hy loop so mooi in sy sirkel, daai is nie mooi vas nie. My fucking vingers is bietjie dik vir hierdie oudjies. Ek wil net oopmaak. Mooi styf vasmaak. Daar kan ons nou duidelik sien. Elkeen van daai loop nou. Die voordeel van hom om in parallel te sit, as enige van hierdie selle sou uitgaan, nou maak ons kom sit hom aan. As enige van hierdie selle nou sal hy sou pap raak. As hy sy pap raak, dan beteken het, daar gaan nog steeds een energiebron wees. Nou haal ek hom uit daar, kom ek haal die enetjie uit. Daar sien jy hy aan met brand, want dit bly 1,5. So selfs as hierdie enetjie nie sou gewerk het nie, dit is hoekom mense baie keer in parallel doen. Selfde gebeur as daar nou nog
gloeilampie ingesit moet word, ook in parallel. As die een gloeilampie blaas, dan gaan die stroom nog steeds kan werk. Nou, dit is wat goed is om ietsie parallel te doen. Kom ek al dit nou uit? Dan die volgende wat ek graag wil hê, wat julle moet sien, ek gaan hom nou in serie plaas, want dit werk net so bietjie makkeliker, vooral as ons nou met van die ander goed moet werk. Haal hom so uit, ons moet die skakelaar in hê. Altyd belangrik. Is altyd goed, jou energiebron, baie belangrik. Sorg dat hy maar altyd vas is daar. En dan weet jy, hy is reg. En nou kan 'n mens enigiets anders te hierso begin opsit. Kom ons kyk as ek nou hierso het ek so 'n klein krokodil klampie. En ek wil nou die volgende doen. Ek wil nou hierdie natuurlik is die skakelaar aansit. O, hy is nog nie daar vast nie. Dit maak so. Ek kan hom natuurlik daar so sit. Hy. Iets is nie lekker nie. O, maak aan die kontak nie. Ons nie daai kant nie. Nou sê. Hierso is die skakelaar, as ons hom nou so afsit, daar so is die LED, die diode. As ek nou daar toemaak, dan gaan die liggie aan. Maar dit alles het te doen met die stroombaan wat die mens maak. As ek hierdie ene nou byvoorbeeld daar so sit, maak hom daar vas, en dan nou, hierso loop jou lyn nog steeds, deur die skakelaar, hierso gaan hy deur hierdie ene, en daar maak ek hom, en dan gaan hy mos nou aan daar aan. Dieselfde kan nou gebeur. Moet hom nou net hier afhaal. Wat maak so. As ek hierdie gonsertjie nou daar teen aan druk, want dit is die rigting waar hy loop. As ek hom nou daar so sou sit, sal hy mos nou, ek kan hom selfs hier so ook sit. Want dit gaan alles oor die stroombaan wat voltooi moet word. Ek hoop jy verstaan dit. Kyk of jy dit self kan doen en kyk maar in jou handboek. Daar so is baie voorbeelde wat kan gebruik word. As jy nie weet hoe om dit te doen en jy verstaan nog steeds nie, kom vra gerus.